Ek het besef die eerste keer toe ek haar gesien het, dat ek haar van haar hou. Vir my waar ek gevoel het, hier kan dalk ietsiekie wees, is sy die moed gehad het met die blitsafspraak om op te staan en te dans vir my. Vanaf ek haar brief gesien het, het ek geweet sy gaan vir my uitstaan. En toe ek haar ontmoet het nou eerste keer in die Kaap, ja, het ek sommer, ek het nou klaar sommer 'n koneksie gevoel en daarso het ek sommer geweet ons gaan ver gaan en ek het geweet sy gaan een wees vir my. Al in die Kaap toe ek haar gesien het, het ek gedink sy is 'n oulike meisie, en dat ek van haar kan hou. Ek dink wanneer dit eintlik maar offisieel begin is, is toe ek haar kies op die plaas. Ek weet want dan het jy die besluit geneem. So ja. In die 10 minute onderhoud, het ek en sy het iets gesê, ek het nie verkeerd reg gehoor nie. Het raak ek sy bedoel iets heeltemal anders wat hysteries was. En ons het begin lag daaroor en hulle kon vir 'n goeie 10 minute nie afneem nie, want ons kon dit nie. Which cannot be repeated. Ja, Don't repeat. ons kon nie op 'n lag daaroor nie. Dit was die Sondag voor Valentynsdag. Dit was die 9de Februarie op my stoep by my huis. Wel, die dag toe ek hom die eerste maal ontmoet, toe het ek geweet, dis die man wat ek definitief wil beter leer ken. I think it was kind of after walking out on that first kind of 5-minute interaction that you kind of left wanting to know this person more. Ja, ek dink daar's nie vir ons dat ons hierdie dit moet nou gebeur, dit moet nou gebeur nie. Soos ons weet ons hou van mekaar en ons leer mekaar beter ken en ja, sien waarheen hierdie gaan, maar soos ja, mens sien potensiaal en is opgewonde oor dit, ja. Ja, die pad vorentoe, ons is nou redelik ver van mekaar, ons 800 km uit mekaar uit. So sy is nou al my meisie, so ons is nou al almal official en ja, ons vat dit nou maar dag vir dag. En ek het dit net nou ook gesê, ek dink die eerste ding wat ek moet doen is haar actually uitvat op 'n date. En my vriend trou toevallig 19 April en hy het soos van die begin af het hy vir my plus 1 oopgelos. En nou is Lauren se naam op 'n uitnodiging. Ja. Ja, ons is vandag 2 maande saam. Ja, ek het haar die, Anniversary ja, vandag, ja. Ek het haar na 'n pragtige wynplaas toe gebring, Renaissance. En ek dink sy is baie bly ek het haar gebring daarvoor, ja. So nee, ons is official. Ek het haar uitgevra en ek is nie spyt nie. Ek kyk net vorentoe. Nee, ons vat hom maar soos hy kom. Ja, ons is saam. So ja, ons geniet nou die tyd saam. Ja, soos Facebook official, soos wat jy dit nou sal sê. Ja, hy het my uitgevra. Ek dink op ons ouderdom is daar nie iets meer soos official of so nie. Maar ek dink meer soos in tyd sal leer. As jy by die 50s kom of ek weet ook nou dalk is ek ook nou verkeerd, maar ek weet nie, dis hoe ek dit sien. Nee, ek sal definitief nie sê ons trek daar nie. Ja, nee, ek meen dit is maar nog, ja, ek dink ook nie dis die eerste plek waar dit gaan vir my uitgebeeld word nie. Nee, ek is nie so nie. Ja, so in tyd, maar nee, ek sal nie sê Facebook official nie. Ek dink ons leef in die oomblik. En ons geniet mekaar en ons leer mekaar eers beter ken. Maar ja, seker tyd sal leer.